Was jy ook al op soek na daai finansiële uitweg, maar daar's net sekere goed in jou boksie wat jy nooit sal doen nie. Nou ek het nooit gedink ek gaan vir my 'n aanlyn besigheid soos koop en besit nie. Dit was definitief nie in my boksie nie. Maar weet jy wat? Ek het op 'n dag net besluit, genoeg is genoeg. Hoe hard moet 'n mens werk? En van daar af het ek 'n nuwe hoofstuk in my lewe begin. En ek werk nou na finansiële vryheid en om mense te help. Dis soos 'n wen-wen resepie, hè? Ek het gesien hoe mense elke maand sukkel. Ons het gesukkel. Ons het swaar gekry. Ek wens dit vir niemand toe nie, want dit is nie lekker nie. Ek het nie geweet soos wat ek wil bou nie. Ek het net geweet ek wil ander mense help en natuurlik wil ek 'n inkomste ook genereer. Nou toe kom ek op die Legacy Builder program af, wat perfek is daarvoor, né? Vandag help ek mense om dieselfde te doen as ek. As jy ooit gewonder het of jy ook 'n ekstra geldjie kan maak, die antwoord is ja, jy kan. Jy het net die regte hulpmiddels en iemand nodig wat saam met jou die pad gaan stap. Nou, ek is nie net hier om te verkoop nie. Ek's hier om jou te wys hoe jy jou pad kan bou, klippie vir klippie. Stuur vir my die woord in die comments bou en ek wys vir jou hoe jy daai eerste stap kan vat na sukses.